net vir 'n teken om verby te vlieg. En dan... Skakel aan die motor. Verby mense, ons beweeg weer. Het jy iets vir ons bevelvoerders? Pak op die toerusting, manne, ons beweeg weer. Is 'n vyandige chopper opgemerk. Thank you.
Rewysers was as arm. Wag net vir by te vlieg en dan. Klaar meneer. Te vlieg en dan. Wat is die beveel, meneer? Sonder ons is jy blind. Waar wil u dit aflewer? Vir wie moet ons vervoer? Wag op u bevel, meneer. 'N goeie verkenner is 'n dooie verkenner, so sê hulle. Sonder ons is jy blind. Ons wag op u bevel, meneer. Vir wie moet ons vervoer?
boer. Pak op die toerusting, manne, ons beweeg weer. Tot die diens, meneer.